Lief, jy het nog nooit mooier vir my gelyk as wat jy vanaand vir my lyk nie. Jy weet, ek het altyd gesê, ek en Hanja, die van julle wat nie weet nie, het ontmoet in die sel. Sy die eerste aand by my aangekom. En toe sy uit die kar uitklim, dink ek myself, is die mooiste vrou wat ek in my hele lewe gesien het. En soos wat sy voor my instap, begin ek net bid en sê, Heilige Gees, jy moet my help. Ek gaan nie my oog van hierdie vrou kan afval vanavond en sel aanbied nie so. En dinge het net so vinnig beweeg en gefloreer vir ons van daar af. Lief, jy is, elke liewe dag is jy vir my ook 'n tastbare voorbeeld van Godse liefde. Jy het my geleer hoe om onvoorwaardelik lief te hê en jy het my onvoorwaardelik lief. Ek kan eerlikwaar sê, jy is my beste vriend en jy is my soulmate. Daar is niemand op hierdie aarde wat vir my meer perfek is as wat jy vir my is nie. Elke oomblik wat ek saam met jou is, elke geleentheid wat ek het om tyd saam met jou te spandeer, is die beste tyd van my lewe. En wat dit meer amazing maak is, dat ek en Hanja spesifiek ontmoet het in 'n tyd waar ons gesê het, soos die woord sê, Vader, soek allereerst die koninkryk van God en die res sal jou bygevoeg word. Toe kom ons by mekaar uit. En ek kan sê, toe ek Hanja ontmoet het, soos die woord sê, het God vir my gegee meer as wat ek ooit kan dink, bid, hoop of vra. Soveel meer. Midnight closing in, you take my hand as our shadows dance, with moonlight on your skin, I look in your eyes. Lost inside your kiss, I think if I'd never met you, about all the things I'd missed. Sometimes it's so hard to believe, when a love can be so strong, and faith gave me the strength, and kept me holding on. You are the love of my life, and I'm so glad. Finally find something real. My angel in the night, you are my love, love of my life. You are the love of my life. I'm so glad you found me. You are the love of my life. Baby, put your arms around me. I guess this is how it feels when you find me. Liefie, ek het so lang gedink wat om vir jou te sê vanavond, en dis my so oorweldigend en dis so groot, en dis ek om ek op die einde vir jou die briefie geskryf het met my beloftes aan jou. Maar wat ek vanaand kan sê is, jy is regtig die grootste bewys in my lewe van God se liefde en genade. Ek weet, oom Frik sê altyd, jy is uit die dood uit opgewek, maar is regtig die waarheid vir my ook. Jy is alles wat my hart nog altyd begeer het, en ek leer soveel by jou elke dag. En ek kan jy net beloof dat ek jou sal lief hê en eer, nie net uit keuse uit nie, maar omdat ek weet dit nooit vir my moeilik sal wees nie.